'n Betowerende middag gevul met pirouettes en pliés. Wanneer die gordyn finaal toegetrek word, is die skouspel gewoonlik verby. Maar nie by die naweek se vertoning van Coppelia nie. Ondersteuners het na die uitvoering die kans gehad om hulle gunsteling balletdansers in lewende lywe te ontmoet en dit was alles vir 'n goeie doel. We just thought that this is one way of us working with our patron Carolyn Steyn to find a way of giving back to the community and to people of South Africa. Die 67 komberse vir Madiba is 'n internasionale projek. Deelnemers word gevra om vierkante te brei wat later aan mekaar gewerk word om bontkomberse te maak. Die komberse word geskenk aan behoeftiges en help om hulle deur die wintermaande te sien. En jonk en oud, ervare en beginnerbreiers het ingespring om te help. I was so happy so that I can do something with my hands to help somebody because I haven't got money to give, but my hands is my money. En selfs die balletdansers maak tyd om ook deel te neem. Ons as balletdansers in 'n balletgeselskap vra altyd vir hulp van die gemeenskap en van mense verborge en vandag kan ons almal hierso sit en iets teruggee vir die gemeenskap. Die voltooide komberse word geskenk aan die Nelson Mandela Sentrum van Herinnering.